We got too much fun just breaking the rules. Yeah, we like causing trouble, just me and it's you. Little this, little that, roll it up, kick it back. Come with me, watch the sky fade to black. Been awake for a long time, Saturday, and it's alright. No one has to know where we go now. Been awake for a long time, got away all this time. No one has to know where we go now. We go, we go, we go. Mama said, something for oddity, a stranger crusade.
said, don't give up, it's a little complicated, all tied up, no more love. Ik denk ons moet, ik denk ons kort op je persoonlijkheid, jullie is nog niet lekker voor mij. It's all been done, but they haven't seen the best of me, so I got one more round. Jy weet, ons is getoets deur die elemente. Ons is getoets deur die hange van Zermatt en die pieke van Wheeler. Ons het geski in die sonskyn, ons het geski in die sneeu. Ons het soms geski in brail. Dis wanneer jy hoogies niks kan sien nie, maar jy kyk op die hobbeltjies. Hierdie is vir mense wat uiters braaf is. Mense wat nie toelaat dat vrees by hulle uitkom nie. Dit is vir die vier nuwelinge wat besluit het, hulle sal Wheeler se swart sloops aanneem. Sy het reg gekry om in 'n tydperk van 7 dae haar kamera, haar selfoon, haar skiebootjie en selfs haar skieste verloor en terug te vind met wyn by die tonnemaat. En die parel noem hulle haar miraculous, maar hier noem ons haar die papsaak prinses. Het is in die kategorie instrukteur van die seisoen. Nou die man wat die prys wen, word definitief getakseer in sy bloedrooi baadjie. Sy besonderse skiestyl wat hy vir homself geleer het in Bloemfontein, Vrystaat, Suid-Afrika. Vir sy bitter geloofwaardige opsommings van hoe blou en swart sluit. Met sonnige werk en Tommy! Nie als op jou slag nie. Vir uitnemende dapperheid. Uitnemende dapperheid. Hulle sê, hoe eet mens 'n olifant? Een hapie op 'n slag. Hoe skie mens 'n swart sloop? Stukkie vir stukkie. Dieselfde manier. Dis ek het gate in haar sokkies. Maar haar man sê, koue voete maak warm liefde. So, baie ver van 'n verlepte Angelie. Maar jy's definitief, jy's ons dapper meis, maar jy kry lepel tot hier. Staan omtrent 9 voet 6 en nee, dis nie Goliat nie. Hierdie ou het amper in 3 dae 'n brons medalje by die Olimpiese Spele gekry vir skiet. Dis buitensporig inspirerend. En so nou en dan laat val uit die bomme in Wheeler se straat. Dis niemand anders as my goeie vriend. Ek bereik nie uit op die bomme van Wheeler. Dames onder 31, luister baie mooi. Hierdie vrou wen die prys vir vrou van die week. Sy is besonder talentvol in cheers governor. Sy ski net swart sloops wanneer dit kom by car games. Inteendeel, wanneer dit kom by ski, sy haat dit. Maar sy het 'n huis wat vernoem na sy in die berge. Maar ry nie. Mammoet. Staan in die nade. Sy ski. Voetbal is mal daaroor. Ja, sy ski. Maar as hy nou gekom by die mees gesogste prys van die aand.
Dit is die Leon Schuster Giggel trofee. Die trofee kan slegs aan een persoon gegee word hierdie jaar vir die beste grappies. Mooi gesigte wat hy kan trek. Hy vreet kool by die kop. En hy het ook vir ons 'n paar wyse woorde gegee. En waar hy gesê het, "Build memories, not monuments." Oom Gerard, staan met die nade. Cheers. Wappa. Cheers. Ek dink dis 'n 5-ster kaart. Jy spook al die meiden. Jy aan die kant en sy aan die kant. Ons gaan nou oopmaak en appels ons saam. Oh, nee, dit laat het verraad. Dit is nie nou nie. En my pryse raak nou baie op, nee. Maar vir ons groot mense, dit is 'n bitter groot voorreg om ook julle vier jongens by ons te hê. En dit is vir ons fantasties. En vir al gisterand is my baie lekker om te julle so, as julle twee aan daai eet, moet julle vier nou aan hierdie kaasie eet. En dan het julle miskien 'n fair view on life. Okay. Cheers, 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 cheers! Papa! What you gonna do? Who you gonna tell? Maybe I... 100 bad days made 100 good stories. 100 good stories make me interesting at parties. 100 bad days made 100 good stories. 100 good stories make me interesting.